Goeiedag en baie hartlik welkom by ons online boodskap van vandag. Ons dink oor vulnerability, oor weerloosheid in Afrikaans. So, ons thema is die waarde van weerloosheid. En die bekende skrywer Brené Brown sê die volgende: "Vulnerability is not weakness. It is the birthplace of creativity, innovation and change." Ons baie keer in ons swakhede wat ons moet leer om kreatief te wees en nie te dink en wat ons dan bij oplossings uitkom. Op een ander plek sê sy, vulnerability is not, excuse Julius, ons gaan weer met begin. Okay. Goeiedag en baie hartelijk welkom bij ons online boodskap vir vandag. Ons praat oor weerloosheid en ons thema is die waarde van weerloosheid. Die bekende skrywer Brené Brown sê die volgende: "Vulnerability is not weakness. It is the birthplace of creativity, innovation en change." Dus baie keer wanneer ons in een hoek vastgedrukt wordt, wanneer ons besef en ons wordt met ons eie swakhede geconfronteerd, wat ons gedwongen wordt om kreatief te denken, en innoverend te denken, en vir die Here te vragen vir help en nie in ons eie kracht te probeer verder gaan nie. En weerloosheid, denk ik, is een wonderlijke ding. Toe Adam en Eva gesondig het in die tuin, toe het hulle eers vir hulle self vyeblare aangesit en hulle het weggekruip en hulle was skaam en hulle was bang. En toe die eerste offer, die eerste profetiese heenwijzing na Jesus, is die Here wat een van die diere slag en vir hulle velkleere maak. So hulle moes kom met hulle vye blare en hulle opties wat nie gewerk het nie, en die planne wat hulle gemaak het, wat eintlik maar net 'n gemors was. En hulle moes die Here vertrou vir wat hy vir hulle gee. En dis so 'n mooi beeld van om met Christus bekleed te word, dat jou weerloosheid, jou naaktheid, jou skaamheid, dat die Here dit wegneem. En die Here is intentioneel wanneer hy swakheid gebruik in sy koninkryk. So in Deuteronomium 7 van vers 7, dan sê die Here vir Israel: "Die Here het jou nie lief gekry en gekies omdat jy groter was of sterker was as die ander volke nie. Jy was inteendeel die kleinste van hulle allemaal. Omdat die Here jou lief het en hy sy belofte nakom, wat hy met 'n eed bekragtig het aan jou voorvaders, het hy jou deur groot krag laat wegtrek en jou bevry uit die plek van slawerny, uit die mag van die farao en koning van Egypte." So die Here sê vir Israel, dit was nie omdat hulle amazing was of sterk was of hierdie amazing goeders kon doen, en dit was juist omdat hulle klein was. Want Godse krag kom juist tot volle werking wanneer ons swak is. En ek dink die Here het 'n behaag daarin. Hy is opgewonde daaroor om unlikely candidates te gebruik in sy koninkryk. So in Genesis 17 vers 17, toe het Abraham op sy knieën geval en hy het gelag en gedink, kan daar vir 'n man van 100 jaar oud nog 'n kind gebore word? Of kan Sara wat 90 is 'n kind in die wêreld bring? Abraham is te oud, hy gaan dit nie maak nie. Sy oudheid, sy tentwoning wat al in Vlaarde is dit wat hom laat dink, nee, hierdie gaan nie werk nie. Maar dis juis wanneer God kies om vir Isak te gee, sodat almal kan weet dat dit 'n wonderwerk was. Moses, die Here roep hom om sy mondstuk te wees vir die wêreldleiers van Egypte van daai tyd. En in Exodus 4 vers 10, dan sê Moses vir die Here: "Ag Here, ek kan nie goed praat nie. Ek kon nie vroeër nie en ek kan nou ook nie. Hier waar u met my praat, ek praat swaar en my tong sukkel." So Moses probeer vir die Here sê, hy kan nie die roeping wat die Here vir hom gegee het, hy kan dit nie doen nie, want hy sukkel om te praat. En dan vra die Here vir Moses, maar wie het vir die mens sy tong gegee? Wie is in beheer? Wie se krag gaan dit regtig oor? En dis dieselfde wat ons sien in Israel se geskiedenis. Een van die pragtige gedeeltes in die Ou Testament in Rigter 6. Dan staan daar: "Sy seun Gideon was besig om koring uit te slaan in 'n paarskuip waar hy weggekruip het vir die Midianiete. Die engel van die Here het aan hom verskyn en vir hom gesê: Die Here is by jou, dapper man." Gideon is in hierdie plek in die Bybel nie dapper nie, hy is besig om weg te kruip. En hy sê, ek is deel van die kleinste en die ellendigste familie in Israel. Hoe kan ek weet dat die Here by my is? Maar dis juist in ons plekke van swakheid en van swaar kry en van sukkel, wat die Here identiteit in ons lewens inspreek. En hy sê vir Gideon iets wat nog gaan waar word van Gideon in die krag van die Here, dat hy 'n dapper held is. Dat sy swakhede hom nie definieer nie. Dat die Here hom uit dit uitroep om 'n amazing lewe saam met die Here te lei. In Jeremia 1, as Jeremia geroep word vers 5 en 6, dan staan daar, dan sê die Here vir Jeremia: "Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. En voordat jy uit die liggaam uit voortgekom het, het ek jou geheilig. Ek het jou tot 'n profeet vir die nasies gemaak.
En toe sê Jeremia, ach Heere, voorwaar, ek kan nie praat nie, want ek is te jong. So, Moses denkt niet hy kwalificeer nie, Gideon denkt niet hy kwalificeer nie, Jeremia denkt niet hy kwalificeer nie, allemaal van hulle het verskonings, hulle het swakhede, hulle dinge wat hulle denk, hier staan in die pad van my verhouding met die Heere, en die Heere sê, maar dit is nie 'n probleem nie. Ek is in beheer, ek is groter as jou swakhede, ek is groter as die dinge waaroor jy weerloos voel. Wanneer Jesus gebore word, dan gaan hy nie na die Hilton Hotel om gebore te word, of na die beste hospitaal nie. Inteendeel, daar is nie eens plek vir hulle in die herberg nie, hulle gaan buite saam met die diere. Lukas 2 vers 6 en 7, terwyl hulle daar was, is die dae vervul, dat Maria moes baar. En sy het haar eersgebore seun gebaar en om toegedraai in doeke en om in 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. So selfs Jesus kom in weerloosheid in hierdie wêreld in, en in weerloosheid gehange in 'n kruis. Hy is verniel en stikkend geslaan en hy is mishandel en hy is kaal. En later het hy niks meer oor nie en hy sê, Vader, in u hande gee ek my gees oor. Maar is daai punt van vertroue wat dit is waar die evangelie deurbreek. Dis waar God se genade in hierdie wêreld begin uitstroom. Dis waar die voorhangsel skeur. Dis waar God se kragtige werking beskikbaar word vir almal. In Handelinge 4 vers 13 staan daar, en toe hulle die vrymoedigheid van Petrus en Johannes sien en verstaan dat hulle ongeleerde en eenvoudige manne was, was hulle verwonderd en het hulle metgeselle as metgeselle van Jesus herken. So selfs die disippels was nie die hoëpriester en die mense van naam en Pilatus, die Romeinse owerhede en die sterk en die geleerde ouens nie. Dit was gewone mense, maar wat die verskil gemaak het, was nie dat hulle gewoon was nie. Wat die verskil gemaak het, is dat dit was gewone mense wat gevul is met die Heilige Gees, met die krag en die wysheid van God. En daardeur het hulle die geskiedenis kom verander. In 1 Korintiërs 15 vers 9 sê Paulus, ek is immers die geringste van die apostels en is nie werd om 'n apostel genoem te word nie, omdat ek die kerk van die Here vervolg het. So Paulus sê ook, ek is nie hierdie sterk, groot, selfgemaakte mens wat my eie naam opgebou het, my eie koninkryk gebou het nie. Nee, laat u wil geskied, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom. En hy sê, ek is eintlik 'n failure, ek het dit verkeerd gehad. En die Here het hom juist gekies wat die kerk vervolg het, om 'n kerkplanter te word. God het 'n hart vir weerlose mense, vir my en jou, in ons eie weerloosheid, en ek dink ons moet leer om hom te vertrou met dit. In Jakobus 1 vers 27 staan daar, egte en suiwer godsdienst voor God die Vader is om weeskinders en wederwees in hulle moeilike omstandighede by te staan en jou skoon te hou van die besmetting van die wêreld. Weeskinders en wederwees was die mees weerlose mense van daai tyd. En die Here sê, om vir weerlose mense op te kom, om hulle nie verder af te breek en af te kraak nie, maar om hulle te help, om hulle by te staan. Dit is die essentie van ons godsdienst. Op 'n ander plek dan stoei Paulus met sy eie swakheid, hy stoei met hierdie doring in sy vlees, en hy vra vir die Here om dit weg te vat. En die Here sê, ek gaan dit nie doen nie. 2 Korintiërs 12 vers 9, die Here se antwoord vir my was, my genade is vir jou genoeg. My krag kom juist tot volle werking wanneer jy swak is. En dan sê Paulus, daarom sal ek baie liever in my swakhede roem, sodat die krag van Christus my beskutting kan wees. Sy weerloosheid, sy vulnerability, is die plek waar hy leer om te vertrou op Jesus se genade. En dan sê hy, dit is tot groot voordeel om God in daai areas van gebrokenheid in jou lewe toe te laat, om op sy krag staat te maak en geroof te word van jou selfverdedigingsmeganismes en jou eie manier hoe jy jou lewe opbou. So mag ons leer om so te lewe, om God toe te laat, om Here te wees oor ons weerloosheid. En om eerlik en opreg te wees oor ons swakhede en om accountable te wees, om regtig in accountability te lewe. En dat ons mag opgewonde wees en weet die Here se genade is vir ons genoeg. Dis juist die evangelie, dis juist die goeie nuus, dat dit nie my ywer is nie, maar Jesus se gehoorsaamheid. En dat ek al my swakhede en al my foute en al my insufficiencies na die Here toe kan bring en hom daarmee vertrou, en dat hy sy krag daar duidelik kan maak in my lewe.
Kom ons bid saam. Here, dankie dat U 'n God van genade is. Dankie dat ons sterk is nie in onszelf nie, maar in U, en ek bid dat ons mag leer wat die waarde van weerloosheid is. Dat ons nie vals sal wees nie, dat ons nie maskers sal dra nie, dat ons nie sal maak of ons okay is as ons nie okay is nie. Maar U sal vertrou met ons onsekerhede en ons twyfels en al die skommelinge van ons gemoed. Ons bid dit in U naam, Jesus, ons Here en ons Koning. Amen. En jy sal die waarde van weerloosheid kan beleef as jy God daarmee vertrou, in die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is by en met ons. Amen, amen, amen. Seën vir julle.